Goeiedag, my naam is Frik Weydemond van Menora Tabernakel en dit is absoluut by voorreg om weer met jou te gesels oor een van die mees belangrikste onderwerpe in die tyd waarin ons nou leef. En ons leef in die laaste dae. Ek en jy ken al die eienskappe, ons ken die profesie wat om vervulling kom in die boek van Matteus, die boek van Daniël, die boek van Openbaring. En ek kry geweldige navrae oor mense wat vir my vra, leef ons in die laaste dae? Inderdaad, leef ons in die laaste dae en ons sien letterlik elke dag die profesieë in vervulling kom in God se woord en dit maak my natuurlik geweldig opgewonde om te sien hoe God se woord in vervulling kom letterlik in hierdie dae waarin ons nou woon. En toe kry ek 'n navraag van iemand wat vir my vra: "Hoe lyk die ware gemeente of die ware kerk van Christus? Die karaktereienskappe van die ware kerk in die laaste dae. Hoe moet so 'n kerk lyk?" En ek dink dis so baie mense se lippe vandag en ek dink ons moet dit gou bespreek. So aan die hand van hierdie bespreking wil ek jou graag vra om saam met my te kom op 'n op 'n wandelpad op 'n geranium te kyk. Wat sê die woord van God? Hoe lyk die karaktereigenskappe van die ware kerk in die laaste dae? Ons is tans in voorbereiding vir die tweede koms van die Messias, Yeshua ha Mashiaj, Jesus Christus, en tallere mense is op soek na die waarheid. Mense nog nooit in die geskiedenis wat my aan betref. Het mense so 'n desperaatheid en 'n honger na die waarheid. Ek dink ons is almal moeg verleëns en 'n dwaalleer en 'n halwe waarheid, want alles wat jy sien op YouTube en alles wat jy hoor, is nie noodwendig die waarheid nie. Maar kom ons kom vandag terug na die woord van God toe wat die waarheid is. En die woord sê mos die waarheid sal jou vrymaak. En talle mense is op soek na die waarheid waaraan hulle kan vashou, want ons kan net vashou aan die waarheid. Ek en jy kan nie vashou aan 'n leuenie, maar net aan die waarheid. So hoe like lyk so 'n kerk? Hoe like lyk so 'n gemeente met soliede Bybelse beginsels? So kom ons in kyk in wat sê die woord aangaande dit. Onthou juffe Noag. Nou ons leef soos in die dae van Noag waar net 'n paar mense dit gehad het en dit vat my onmiddellik na die boek van Matteus waar die woord my leer om te sê min is op die pad wat na die ewige lewe lei en baie is op die breë pad wat na die ewige verderf lei. Baie belangrik mense om te gaan bepaal wat het in Noag se tyd gebeur en wat gebeur nou en ek wil een woord wil ek uitlig. In Noag se tyd Genesis hoofstuk 6 wat eintlik begin by Genesis hoofstuk 5 was daar 'n roepstem gewees en die roepstem was geweest: "Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom," my eie woorde. Dit staan nie so in nie, maar is my eie woorde. En daar was 'n roepstem geweest, en Noag en sy familie het op daardie roepstem gereageer. En die uiteinde was, toe die storms kom en die aarde vergaan met water, was hierdie gesin gered geweest vanweer die beskermde hand van die lewende God. God se woord sê en Openbaring 3 vanaf vers 10. Hy sê dat omdat jy die woord van my luidsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing. Noag was in die uur van beproewing, maar die maar die God van hemel en aarde het hom beskerm in daai moeilikste uur. En ons leef weer in daardie daad. So kom ons kyk wat gebeur met Noag en wat gebeur nou met ons en hoe lyk like die ware kerk? Ons leef soos in die daad van Noag. En die boodskap van bekering het deurgekom met 'n geroep sbyt so 'n okerop die god van hemel en aarde. Nou sô kom God gesê het Noag, jy het genade gevind in my oë want jy's 'n regverdige man van jou tydgenote en omdat jy regverdig wandel, sal jy guns geniet by God. 'n Mense se harte was verhard, presies wat ons nou vandag beleef. En die oproep om heiligmaking baie belangrik. Die oproep om heiligmaking na te streef om te wandel in breitskap twee belangrike eienskappe in die laaste dae en 'n kenmerkende eienskap is om te streef in heiligmaking. Daarsonder sal ons God nie sien nie. Die tweede een is in bruidskap. Hoekom dink jy is bruidskap so belangrik? Ek en jy is die bruid van die Bruidegom. Wie is die Bruidegom? Die Seun van die Lewende God. Wat kon hy maak? Hy kom my en jou haal as sy bruid en ek en jy moet gereed wees. Daarom berei ons ons voor vir die tweede koms vandag om dieselfde oproep na my en jou in die laaste dae waarin ek en jy leef om te gaan kyk hoe lyk like die karaktereienskappe van die ware kerk in die laaste dae. Dieselfde oproep van God kom nou weer vandag na my en jou om in te beweeg in sy ark van beskerming. Dit sê eintlik tyd om uit te stap uit die tradisie, tyd om uit te stap uit die mensverordening, reëls en regulasies. Dit is tyd om uit te stap uit die uit die Babelon kerk Openbaring 18 vers 4 dis nou tyd om in te stap in die koninkryk van God in te stap in sy in sy karakter en die eienskappe wat vir God belangrik is stap uit God roep ons God roep ons vandag met hierdie boodskap roep God my en jou om 'n belangrike keuse te maak en daai keuse is presies dieselfde as die keuse wat Elia gestaan het toe hy vir die Baal profete gekom het en hy sê kis vandag wie jy wil dien. Of jy wil dien Baal of jy dien die ware God. Josua doen dieselfde. Hy sê ek weet nie wie jy gaan dien nie, maar ek in my huis het besluit. Jy like kan jy afgode gaan dien van die Jefraat, van die Egiptenare, maar ek in my huis het besluit. Ons gaan die God dien van hemel en aarde, Hashem Adonaï Elohim. En Abraham is geroep om uit Ur uit te kom want eer was hierdie goddelose land geweest en hierdie afgodery en idolatry en ons moet vandag uitstap en Abraham het uitgestap toe God hom geroep het. Mense Moses was die prins of Egypte. Daar's baie stories rondom Egypte en God het Moses geroep om sy mense uit te lei sodat God se mense getrou kan wees aan hom in terme van sy gebooie om te wandel in sy instruksies. Die Israeliete is geroep om sy afgesonderde volk te wees sodat die afgesonderde guns van God kan rus op sy volk. Petrus is geroep om te preek sodat die krag van God kan deurbreek en 3000 mense tot bekering gekom. Mense soos God roep my en jou om vandag uit te stap uit die hoofstroom, uit die populariteit om uit te stap uit die mensgemaakte kerk uit om in te stap in die goddelike kenmerkende eienskappe van sy ware kerk in die laaste dae. So Abraham word geroep. Aan die oor hierdie was 'n godsman, die god van Abraham, Isak en Jakob. So kom ons kyk gou wat met Abraham gebeur het. Genesis 26 vers 2. En die Here het aan hom verskyn en gesê: "Abraham, moenie aftrek na Egipte nie woon in die land wat ek jou sal aanwys so Abraham moet uitkom hy het sy ouers hy het sy mense uit die tradisie hy het alles verlaat om uit te kom en hy was gehoorsaam aan die roepstem van die lewende God en God het Abraham geroep wat vir so belangrik is in Abraham se tyd Genesis 22 vers 5 lank voor die wet lank voor die wet begin het want die wet het begin met Moses omdat Abraham na my stem geluister het my verordeninge geluister het, my gebooie, my insetting en my wette onderhou het, daarom het Abraham guns geniet by God. En mense hierdie is een van die kenmerkende eienskappe van die ware kerk in die laaste dae. Wat het gebeur met met Moses, Deuteronoom hoofstuk 11 vers 1. Daarom moet jy die Here jou God lief hê en altyd sy ordening, sy insettinge, sowel as sy verordeninge en sy gebooie onderhou. Baie belangrik. En mense, dit wat daageld geld geld vandag nog. Ek wil vandag vir jou klink klaar sê, die karaktereigenskappe van die ware kerk is om terug te kom, terug te bekeer, om te keer van hierdie wêreld, terug te keer na God toe, om uit te stap uit die wêreld, in te stap en dit te doen wat vir God wel behaaglik sal wees. Handelinge 2:41. Petrus spreek. En die wat tuis sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop. En daar is op daardie dag omtrent 3000 siele toegebring. Dit beteken dat hierdie ouens het gereageer op die roepstem. Mense, die roepstem het vir Noag geroep en Noag het gehoorsaam gewees. Die roepstem met Abraham, die roepstem met Moses, so vir Petrus, so vir Dawid, al die godsmanne geroep en hulle het besluit om te reageer in gehoorsaamheid om te volg wat vir God belangrik is. En toe Petrus op die dag van Prentjie kos hierdie preek preek. Toe kom dat 3000 mense wat besluit het, ek reageer op die roepstem, ek stap uit en ek sterf deur die doop, in die doop van Christus Jesus, om 'n nuwe lewe, 'n nuwe skepping te wees, sodat my maaklikheid herwin kan word deur die doop in sy dood om om te wandel in die karakter van die ware kerk. 1 Petrus 2 vers 9. Hierdie ken jy, maar dit so is so belangrik. Maar julle wies julle? Dis ek en jy. Dit is 'n uitverkore geslag. 'n Koninklike priesterdom. 'n Heilige volk. Wat doen 'n heilige volk? A heilige volk, wandel in die instruksies en in die wêe en die verordeninge van die lewende God, soos wat Abraham en Moses dit gedoen het. Ek en jy se koninklike priesterdom. Mense, hierdie is 'n aanstelling wat ek en jy het. Ons is 'n uitverkore geslag. Dit beteken ek en jy moet afgesonderd wandel sodat die afgesonderde gees op ons kan kom rus. 'n Volk as eiendom verkry. Dit beteken ons staan in hierdie verhouding, ons staan in 'n huwelik met ons hemelse Vader om te verkondig die deugte van hom wat julle uit duisternis geroep het. Abraham kom uit, Moses lei my mense, Petrus gaan verkondig my woord en 3000 mense reageer op die roepstem tot sy wonderbare lig. So hierdie is die fondasie van die ware kerk in die laaste dae. Ek en jy se uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Ek gaan my nie vermeng met afgodery nie. Ek gaan die ware God aanbid. Ek gaan die ware weg, waarheid en die lewe, Yeshua, my verlosser en saligmaker aanbid om by die Vader te kom en verkondig dit. Want ons het eiendom, eiendomsreg gekry. Ek gaan verkondig dit want hy het my geroep uit duisternis uit in sy wonderbare lig. Halleluja. Dis die plek waar ek en jy moet wees. Hierdie is God se spesiale mense. En God se spesiale mense, God se mense het die karakter van gehoorsaamheid. Sjoe. Hierdie is nie die genadeboodskap in die boek van Judas in die 83 vertaling wat sê en sekere mense het aan hulle geleedere ingesluip, hoor baie mooi. Hierdie mense het ingesluip en die verkondiging van die genade van God en dit misbruik om losbandig te lewe en hulle het ons enigste meester Jeshua nie erken nie. So hierdie mense is gehoorsaam, gehoorsaam aan wat? Gehoorsaam aan Vader se instruksies, sy verordeninge om te wandel in sy weë. En hy roep ons met 'n roepstem. Ons reageer op God se roepstem om wat te maak? To be set apart. En uit die stroom van tradisie en menslike godsdiens om daarmee uit te kom om te wandel in die weë van die lewende God. Hy roep ons uit duisternis uit in sy wonderbare lig. Hy roep ons waar ons sy geboëe verbreek het na sy geboëe om dit te gehoorsaam. Mense en ek het vir jou baie skrif, en ek gaan dit later met jou deel hoe belangrik dit is. Ek wil vandag vir jou sê dat die 10 geboëe jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Daai geboëe. Jy mag nie 'n valse getuienis aflê nie. Moenie iemand doodmaak nie. Moenie steel nie. Hier die Sabbat en heilig dit dit behoort aan God is 'n er 24 uur vanaf aanbury. Dit is gehoorsaamheid aan God se instruksies. Sulke mense gaan deur konflik. Sougemeense gaan deur verdrukking om hulle te die tradisies van menslike oorlewingse breek. Hulle kom uit daarmee. Hulle het op die roepstem van God gereageer en hulle stap uit tradisie, hulle stap uit mensgemaakte reëls, hulle stap uit godsdiens en hulle stap in 'n verhouding in met die lewende God en die trouding is sy seun, Yeshua, die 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 verlosser en saligmaker. Ons is eerder gehoorsaam aan God as aan die mens. Mense kan nie enige gehoorsaam wees nie. Ek kan nie aan dogma gehoorsaam wees nie. Ek kan nie aan menslike leerstellings gehoorsaam wees nie. Ek moet gehoorsaam wees aan die lewende God op Sy perspektief en dit het tyd geword dat die ware kerk in die laaste dae hom begin aanbid op Sy perspektief. God se ware kerk verwerp ou leringe wat ons van die waarheid beroof het beveg uit die valsheid en die tradisie godsdiens om nader te beweeg aan die Bybelse waarheid en die Bybel is my fondasie vandag. Mense in 1 Timoteus 3 vers 15 sê dit baie mooi. Hoe moet so 'n kerk lyk? Maar as ek vertoef, dan kan jy weet hoe iemand hom moet gedra in die huis van God, wat die gemeente is van die lewende God, 'n pilaar en grondslag van die waarheid dis die beginsel van hoe die ware kerk moet ly. Ek en jy moet op pilaar wees in die tempel van God. Ek en jy moet op pilaar wees om die waarheid onverdind te verkondig. Mense wat anders in die waarheid wandel, sal ek en jy vry wees. Dis hoe kom Jesus so op praat in Johannes 17 toe hy vir die disippels bid en hy neem so eintlik afskeid van hierdie disippels. Sê hy die volgende. Hy sê Vader, hulle is nie van hierdie wêreld nie. Kan jy sien ons het gereageer op die roepstem. Ons is uit hierdie wêreld uit. Hy sê Vader Alles nie van hierdie wêreld nie, net soos ek nie van hierdie wêreld is nie. Mense, ek en jy moet klaar kry met die dinge van hierdie wêreld. Ons moet klaar kry met met die dogma van hierdie wêreld en godsdienstige geleerstellings. Heilig hulle in die waarheid, Abba Vader. U woord is die waarheid. Laat die woord van God my en jou kom was, soos u my gestuur het in die wêreld het ek hulle ook in hierdie wêreld ingestuur. Vir wie stuur hy? Vir my en vir jou om die waarheid te gaan verkondig. Mense, daarom kan ek nie betrokke raak met afgoderry. Ek kan nie betrokke raak met idolatry en God se woord afwater vir menslike oorlewing en menslike reëls nie. En ek heilig myself vir hulle, Yeshua so praat, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Wel uit die eenskappe van 'n ware kerk in die laaste dae, dis die eenskappe van die ware kerk in die laaste dag. Heilige hulle in die waarheid. Die Gees van God, God se Ruach, die Heilige Gees is die gees van die waarheid. Jesus praat in Johannes 8:32. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Dis hoe kom Yeshua die waarheid is. Hy is die weg en die waarheid en die lewe. Sal ons die waarheid kan weet? Absoluut. Ek en jy gaan die waarheid ken want as jy die woord van God ken, ken ek en jy die waarheid. Matteus 28:29 Ons ken die krag van God want ons ken die Skrifte en ons weet wat die woord van God vir ons sê. Dat ek en jy weer 'n honger en 'n desperate gees het na die lewende God. Nie tradisie nie, nie godsdienst nie, nie ek sit in die kerk en nou word gestreel in my oortjies nie. Mense, God se woord is transformasiekrag en daardie woord moet my en jou begin transformeer ooreenkomstig sy wil en sy plan vir ons lewe. Ek kan nie met my opinie na God toe kom nie. Ek kan nie my Bybel lees met my wêreldse opinie nie. Ek moet die woord van God lees met sy opinie. Daarom het ek die gees van God nodig sodat die letter in die woord my lewendig maak in my gees. My eie gedagtes wat ek het, sal die woord wat ek lees beïnvloed. Dus kom. Wanneer ek die woord lees, byvoorbeeld, ehm um, in terme van die die pretribulation, dan gaan ek alles raak lees my perspektief oor die pretribulation wanneer ek die woord van god gelees in terme van die posttribulation gaan ek alles raak lees oor die posttribulation dit beteken my eie gedagtes moet sterwe en ek by die gedagtes van god aandkweek om te sien wat as die ware betekenis die konteks van god se woord. Joshua oorwin die satan. Joshua oorwin die satan. Elke keer verloor die Satan mense van Genesis hoofstuk 3 van vers 15 waar God gesê het en ek sal vyandskap stel tussen jou saad en haar saad. Jy sal hom die kop vermorsel en hy sal jou in die hak skeen byt. Daai daai diaboliese sameswering teen die kind van die lewende God en teen God word gemanifesteer in die boek van Openbaring hoofstuk 12. En wat gebeur in Openbaring hoofstuk 12? In die Satan rebelleer teen God in Openbaring hoofstuk 12. Maar Yeshua oorwin die Satan en Satan verloor. Halleluja. Nommer 2. 'n Manlike kind word geopenbaar. Satan wou dit verwoes. Want toe Yeshua toe Yeshua gebore word, toe kom Herodes op die toneel en hy maak al hierdie babatjies dood, maar die Gees van God het met met Maria en Josef gepraat en gesê, "Gaan na Egipte toe en Yeshua oorwin weer die Satan." Interessant genoeg, nê, nee, dat die tydperk toe Yeshua gekom het met sy eerste koms het hulle die babetjies doodgemaak op die opdrag van Herodes en Herodes het uiteindelik gefunksioneer in die kamp van die anti-kris anderswoorde aan die kamp van van Satan ons verwag die tweede koms nou van Yeshua ons verlosser en saligmaker en wat gebeur nou mense aborsies is in die orde van die dag en weer 'n keer is dit die gees van Herodes wat babetjies doodmaak Yeshua se in die wildernis en hy oorwin die satan weer 'n keer in die wildernis. Op Golgotha het die duiwel gedink hy gaan Yeshua doodmaak, maar die dood is nie die einde nie, dis die begin en hy oorwin weer 'n keer die satan. Die graf het die duiwel gedink hy's in die graf. Yeshua is dood, hy gaan in die graf bly, maar die graf kon hom nie hou nie en Yeshua oorwin weer oor die satan. En oor die jare heen is duisende gelowiges verloor hulle lewens met die idee dat die duiwel wil ons doodmaak en hy probeer oorwin, maar Yeshua oorwin weer 'n keer, want met die oomblik toe ek as ek doodgemaak word, sê Paulus, die dood is vir my 'n wins en wanneer ek leef, is my lewe Christus. En God is besig om sy uittyd mense op te terug vir 'n tyd soos hierdie. En daai uittyd mense is ek en jy. Baie belangrik, Openbaring 12 beskryf die ware kerk van die lewende God. So as jy wil sien hoe lyk die ware kerk in die laaste dae met die karaktereienskappe van Abba Vader, dan gaan kyk jy hoe lyk die ware kerk in Openbaring hoofstuk 12 vers 17. Openbaring beskryf die karakter in die laaste dae en die draak was vertoord, hy probeer weer doodmaak op die vrou. Wie is die vrou? Die gemeente, die afgesonderde, die Remnant, die oorblyfsels en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar en ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Yeshua Hamaseach. Wat op aarde beteken dit? Dit beteken dat die nakommelinge beteken eintlik die remnant, die oorblysels, hulle wat afgesonderd is, hulle wat die karaktereienskappe het om in sy gebooie te wandel en dit te bewaar. Baie belangrik om die getuienis van Yeshua te beho. Wat op aarde is die getuie van Yeshua? Kom ons kyk. So wat is die gesindheid van die laaste dae mensdom in die ware kerk? Abraham was gehoorsaam aan God se gebooie. Moses was gehoorsaam aan God se gebooie. Die volk van God, die Israeliete, was gehoorsaam aan God se gebooie. Die Nuwe Testamentiese leiers was gehoorsaam. Al die disippels, al die apostels. En dit staan bekend as die bruid van Christus. Wat doen die bruid van Christus? Hulle onderhou God se gebooie. Wat is die getuienis van Yeshua? Ons word nou gelees in die boek van Openbaring hoofstuk 12 vers 17. Die 10 gebooie is die fondasie van aanbidding. Hebreërs 10 vers 16, word wat sê die woord hier want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit in die dae. Watter dae? Die laaste dae. Spreek wie? Die lewende God. Ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstand sal ek dit inskrywe. So dit beteken mense, my gedagtes word hernie. My gedagtes word vasgevang en my gedagtes word gedissiplineer aangaande die woord van God. Wat is die getuie van Yeshua? Kom ons kyk wat is sy getuie. In die laaste dae, Openbaring 19 vers 10 en ek het voor sy voete neergeval. Dis na nou Johannes wat voor 'n engele se voete neervaal om hom te aanbid. Maar hy engele sê vir my, moenie my aanbid nie. Ek is 'n medediens te van jou en van jou broeders wat die getuienis van Yeshua het. Wat as jy getuienis van Yeshua aanbid God nommer 1. En nommer 2, want die getuie van Yeshua is die gees van profesie. Baie belangrik dat ek en jy in hierdie laaste dae sal wandel in die profesie van die getuie van Yeshua. Dit beteken ons sien die openbarmaaking van sy woord word gemanifesteer in hierdie laaste dae. En mense wanneer jy hierdie profeesie verstaan, dan hou jy die getuie van Yeshua want alles gaan oor hom. Halleluja. Weet julle kom gaan dit oor hom? Hy is die seun van die lewende God. Hy het in hierdie wêreld ingekom sodat ek en jy 'n verhouding kan staan met Abba Vader. Daarom sê ons Abba, ek kom na U toe vandag in die naam van U seun, Yeshua Hamashiach, met die werking van U Heilige Gees en dat U Rooag my sal lei na waters waar is. Openbaring 12. Hier is drie belangrike eienskappe van die kenmerke van hoe die ware kerk lyk in die laaste dae. Nommer 1, 'n Bybelse bekering keword die lewende God baie belangrik nommer 2 heiligmakende lewe vir God en wandel in bruidskap nommer 3 om die gawe van profesie te hê die openbarmaaking van Yeshua as die alfa en die omega daar's hier drie belangrike eienskappe van hoe die ware persoon en die ware kerk moet lyk of die ware gemeente moet lyk in die laaste dae 1 Korintiërs 1:7 baie belangrik mense sodat jy in geen enkele genadegawe sal agterstaan nie terwyl jy wag op die openbaring van ons Messias, die gesalfde Christus. Halleluja. Dit in watter wyse dit komplementeer die boek van Openbaring, nê? Nee. So al die gawes sal manifesteer in die laaste ware kerk. En die ware kerk sal kragtig funksioneer hier die gees van die waarheid. Ja, mense, hierdie is goud man. Hierdie is amazing en ons sal die wêreld inpakteer deur God se krag en deur sy eerlikheid. En dis die resultate van die ware kerk. Lyk ek en jy so? Lyk ons gemeente so? Lyk die ware kerk so? Matteus 28 vers 19 tot 20, jy ken hom, maar gaan dan heen, maak disipels van al die nasies, hoor mooi, al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en dis hier en die Heilige Gees baie belangrik en leer hulle om alles te onderhou. Wat moet ons onderhou? Die wet van God, sy verordeninge, sy gebooie wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van hierdie wêreld en dit sluit aan by Openbaring Hoofstuk 12. Die laaste dag karakter, Openbaring 14 vers 6 en 7 sê die volgende: En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie. Wow. Alles sal verbygaan, maar my woord sal vasbly staan om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en alle stamme en alle tale en alle volke. Wat moet ek gaan verkondig? die waarheid die ware karakter wat is dit om die gebooie en die instruksies van die lewende God te gehoorsaam en hy het met my 'n groot stem geroep hy roep ons weer 'n keer vandag en gesê vrees God gee hom eerlikheid want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het stop vir 'n oomblik daar Wana verwys hy. Hy verwys terug na Genesis hoofstuk 2 vers 2 tot 3 wat hy gesê het en die lewende God het die aarde en die see en die waterfontein en hy het alles gemaak en op die sewende dag het hy gerus en hy het dit geheilig. En wanneer ons terugkom na dit dan maak dit bekend my karakter in die laaste dag en hoe moet ek lyk? Like? En hier kom die engele boodskap in die boek van Openbaring hoofstuk 14. Drie engele bring 'n boodskap en hier is die engele boodskap. Hy roep ons tot gehoorsaamheid in die waarheid. Sodat ek en jy sal uitstap in heiligmaking. Want die uur van sy oordeel het gekom, in die finale roep, die finale oproep om hom, die skepper van alle dinge te aanbid. Wie is dit? Die God van hemel en aarde. Hy roep ons om sy gebooie te gehoorsaam en te eerbiedig want dit is die waarheid. Want jy weet hoe lyk die ware kerk? Want jy weet hoe lyk die ware karakter in die laaste dae? Hier is die ware karakter in die laaste dae. Vrees God. Wees heilig. Stop met die afgodeediens en menslike oorleweringe. Kom Ida uit daaruit by volk soos wat Abraham en Moses en Petrus en die volk van God moet ek en jy vandag daai besluit neem om uit te kom. Wees heilig ook in my liggaam. Want my liggaam is die tempel van die Heilige Gees. Bekeer en stop met tabak. Bekeer en stop met alkohol, met dwelms en ander afhanklikhede, met skinder en kwaadpraat en met issues en geite. Vrees God en gee hom eer in alles, sê die woord van God. 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel van God is? Sjo. Ons huisves die Heilige Gees wat julle van God het en dat jy nie aan jouself behoort nie. Frik behoort nie aan homself nie. Weet jy hoekom nie? Ek het gesterwe. Ek het gesterf en die lewende God moet in my gestal te kry. Ek moet sonder my woord te sê moet ek die boodskap bring, want jy is dier gekoop deur die bloed van die lam. Verheerlik God dan in julle liggame en in julle gees, want jy behoort aan God. Mense, hierdie is nie ligklik nie, hoor. Hierdie is baie ernstig. En hier is die karaktereienskappe van hoe die ware persoon en hoe die ware gemeente en die ware kerk lyk in die laaste dae. In die ware karakter en die kerk in die laaste dae, God rig sy kerk op om in die laaste dae oor hierdie karaktereienskappe te beskik vir watter reinskappe wat ek so pas met jou behandel het sodat ek en jy sal wandel in sy gebooie. Glo in Yeshua, Jesus Christus, Yeshua as die enigste weg, die enigste waarheid en die enigste lewe. Weet jy hoekom? Hy is ons verlosser en hy is sal ons saligmaker. So 'n gemeente, so 'n kerk sal altyd in die minderheid wees. Jy moet dit weet en ons sal altyd teenkant en kry. Ons moet dit vandag vir mekaar sê. En die meerderheid was buite die ark want die meerderheid het nie geglo om op die smal weg en op die nou pad te wandel nie en die meerderheid het geskreeu kruisig hom god se sette paad kerk is kragtig en wandel in waarheid en ons is in die minderheid jy moet dit vandag weet en ek nooi jou vandag met die roepstem wat nou in jou gees brand vanweer die gees van god wat jou na nou roep om uit te stap soos wat abraham uitgestap het soos wat moses uitgestap het en vandag stap ek uit die ware kerk se resultaat. Openbaring 22 vers 14. Kan jy sien ek lees van die laaste Bybelboek? Openbaring 22 vers 14 en 15. Salig is die wat sy gebooie doen. Kan ek hom weer vir jou lees? Salig is die wat sy gebooie doen. Kan jy sien dis die laaste Bybelboek? Kan jy sien Openbaring 22? Salig is die wat sy gebooie doen sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en kan ingaan in die poorte in die stad. Halleluja. Maar hulle buite wat buite die aard gestaan het in die tydperk van Noag, die meerderheid het geskreeu kruisig hom. Hulle wat buite is, hulle wat nie 'n saak het met sy verordeninge, hulle wat geen aggie op sy roepstem nie, hulle wat wandel in menslike verordeninge, maar buite is die honde en die towenaars en die horeerders en die moordenaars en die afgodsdienaars en elkeen wat die leuns liefhet en dit doen baie keuse vandag. Waar staan jy? Mense, ek weet vandag praat ek met jou nie wat jy wil hoor nie, maar wat jy moet hoor. Hoe lyk like hierdie kerk? Die karakterreïenskappe van die ware kerk in die laaste dae. En ek vertrou met my hele wese, met my hele hart en met my hele menswees dat hierdie woord dit my en jou vandag kom transformeer, om te wandel in die waarheid en dat ek en jy nie langer sal wandel in die leuenie. Luister mense, ek kan net vashou aan die volle waarheid, nie in die leuenie. Wat is die waarheid? Is God se woord, God se perspektief, wat vir God belangrik is. Kom ek en jy kom terug na die lewende God toe, bywyse van bekering en ons wandel in sy weer. Kan ek jou vandag vra om te reageer op die roepstem van Yeshua? As jy vandag reageer Stuur vir my 'n kommentaar. Stuur my kommentaar sê vir my vrik, ek reageer vandag op die roepstem en ek stap uit uit die wêreldheid en ek stap in in die koninkryk van God in. En wie weet wat, ek onderneem om saam met jou te bid sodat ek en jy kan saam wandel. Want ek is 'n ou klein stroompie, maar wanneer jy saamkom en baie mense kom saam, word ek en jy stroom van lewende waters. Baie dankie vir vandag. Dankie dat jy saamgekyker het en dankie dat jy geluister het dat die woord van God my en jou vandag kom transformeer. Ek groet jou in die mooiste naam van Yeshua Hamashiach, ons verlosser en ons saligmaker. En my gees roep uit, haleluja.